guys in pierwsza play.在正面spiel. Ja, klinga. Ostaan niet in die bouwen. Ostaan niet op je middenlijn van de bouwen. Hallo. Je zou weer de kunnen staan voor zelf. Oké. Ik is hier Nog weer, ja. Nou, lekker aan in de Ja, ik sta het goed. is een recht op het mag Hoje eu fui ainda bucha, vai.
Draai! Yes, alleen! Baie sterk op die been in my breek daai. Hy het gesluit dat ja, ernstig rugby speel. Go Dries! Ek ken nie baie mense. Kom
Spekkie staan op! Nee, hy net. Jy nou gesien. Vang hem weer op staan. Oceaan floats! Hoe dan dit julle lyne? Ja, dit is saai. Ah, direk. Ja, Kylan! Kylan moet run! As Kylan sien nou, daar waar Len staan die bal kry nou. Ja, hy gooi gap. Net hoe jy het sê. Sit dit Jumbo crash. Hey, how are you? I just asked where you Matty! Yes, man. Ek kan sien die bal. Ek was ook amper Van die mense weet nie meer wat. Ek was ook ek het daai min bal gekry. Hier is Spekkies nou aan die pad was jy. Wat tough, Anna. Hy was eers van Pote! Oh, Pote! Hy het opgestaan toe hy af was. Hy opgestaan. Yes. Come boys, I'll tackle sticks! Yes, sticks! Blikkies! Tackle, tackle! Yes, Len. Speel die lyn. Trek aan jou kop. Kom zo. Oh. Yes! Ja,
spelen dat je. Blocking! Klatsie! Als hij nou met Nee, ons is ons Ah, ah.